kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love, food, life. Dis Vrydag en ons maak een van my lekkerste gunsteling lekkernye, 'n toffieappel, te danke aan Guy Fawkes. En Dr. Henny gaan vir ons nou meer vertel daaroor. Maar eerstens, hoe werk die saus van 'n toffieappel? So eintlik baie eenvoudig so aan suiker en hierdie is 3 koppies, maar ek dink mense kan maar so 'n klein bietjie besluit hoeveel wil jy maak en 'n klein bietjie water om die suiker te smelt, so daai is daarin. En dan zo een klein beetje asijn en mames kan ook citric acid of zoiets in. Net om een beetje beter te laten houden. En dit helpt met die kristallisering. Zo, so, daar gaan ons dan nou op die stoof sit. Ek het klaar begin met een, want dit vat nogal 'n rukkie. So, daai moet nou eers smelt. En daar's mense wat sê mense kan dit op hierdie stadium 'n bietjie roer, maar die oomblik as die suiker gesmelt het, moet jy verkies ek nie verder roer nie, want anders te herkristalliseer die mengsel. So daai moet nou net eers smelt, die kristalle moet in die water oplos en dan is dit miskien beter om die kleursel na die tyd in te sit, ja. Nie van die begin af nie, maar dit maak ook nie heeltemal saak nie. So, en dan lyk op die einde en dan, so. Ja, hierdie ene, hierdie is nou nog nie heeltemal op temperatuur nie, so ons gaan dit nou klaarmaak. Dis moet tot by 150 grade Celsius gaan, wat hardball stage is, en dis dan maar net sodat die toffee hard bly. Ja, ja, ja. Ek het ook resepte gesien waar hulle 'n klein bietjie botter insit, maar ek dink dis maar net om die toffee van die toffieappel deel te doen. Dit kan ook lekker wees. Nou, wat se appel gaan ons gebruik? Ek sien jy het verskillende soorte hier vandag. So, die wonderlike manne van die Pretoria se varsprodukte mark het vir my al hierdie appels mee gehelp en hulle sê dat appels is nie nou heeltemal in seisoen nie, want jy weet mos waar kom appels eintlik vandaan? Die Kaap. Die Kaap, ja, ja. Ceres of... Dis waar, dis die oorspronklike appelomgewing. Langkloof of wat ook al, maar ja. Die appels wat die hierdies is, wat Granny Smith is, is nog nie in seisoen nie. So hierdie appels is nou nog nie heeltemal hierdie jaar se appels nie. Maar hierdie appels kom allemaal van hier naby ons af en daar's 3 wonderlike nuwe variëteite. So daai se naam is Afri Blush, ja. Daai is Afri Glow en daai is Afri Star. En ek kan jou weet, jy gaan nie weet waar hierdie 3 variëteite vandaan kom nie. Van die Karoo. Limpopo. Limpopo. Die Bosveld. Kan ons appels in Limpopo groei? En daai kom ook so 'n bietjie van, miskien jou wel nie, jy kom nie van die Vrystaat af nie, maar in elk geval, daai kom van die Vrystaat af, Harry Smith, so Royal Gala. Maar jy kan deesdae appels enige plek maak en hulle hou lekker lank, né? En hulle is almal hierdie seisoen sin, so hulle kom nou van die boom af. Wow. Maar ek dink die mense sê hierdie appels is miskien 'n bietjie soet om toffee appels te maak, want jy wil 'n appel hê wat 'n bietjie suur het en dis hoekom. So hierdie is eintlik ideaal en hulle kom van Ceres. Hulle kom van Ceres. Nou maar wys vir my, hoe druk jy dan nou die appel reg binne in die hardbol warm stroopie? So as 'n mens nou op temperatuur gekom het, ek dink mense het 'n lekker stokkie nodig. Hierdie is roomys stokkies. Daai is net sommer dik so saartie stokkies en daai is appelstokkies. Wat is dit? Dat jy sommer die takkie van die appelboom self wat of 'n ander boom wat lyk soos 'n appelstokkie. Jy doen hom voor soos een, né? Solank hy lekker kan inbreek. Dis boere appelstokkies, daai hulle kom van die boom bo af. Okay. Hierdie goed 150 grade Celsius, so mens moet maar 'n bietjie versigtig wees dat jy jouself nie brand nie. Ja. En die temperatuur is ongelukkig 'n klein bietjie belangrik, want dit gaan bepaal dat hulle sou, maar mens kan ook 'n ander tegniek doen en 'n glasie water hê en net so lepeltjie van dit daarin gooi en dan weet jy dat dit op daai temperatuur is. Sjoe, dit is goed warm, nee. Dan sê van die mense wat nou weet hoe om hierdie goed te doen, mense moet net die suikerstroop so oomblik gee om te nie meer sulke bubbles te maak nie. En ons het ons pan met Be-Well gesproei sodat hulle nie vassit nie. En dan moet die mense nou maar net lekker doop en uit die pad uit bly. Dat hierdie besigheid nie op enige kleding op jou hande of hande kom nie, want hy gaan bly. Ja, hy gaan redelik vir jou brand dat jy. Oeg, dit ruik so lekker. Dit ruik so spookasem. En kan ek een probeer? Jy moet verseker en hulle moenie borrels maak nie. Aan die buitekant sê die mense ook so Oef, dis 'n baie vervullende gevoel hierdie, hoor. Nou, terwyl ek nog 'n paar dip, vertel 'n bietjie wat het Guy Fawkes te doen met appels? Met toffieappels. Want jy weet, Guy
Fawkes het moet met Guy Fawkes dated doen wat 5 November is. Maar hij was katholiek geweest, wat die Britse regering, wat protestant was, in 1605 wou omvergooi. Mm-hmm. En op hierdie dag, 31 januari in 1606, zou hij terechtgesteld geweest het. Ja. En een nogal een wrede terechtstelling voor die tijd. Hulle zou hem ophang, hulle zou hem oopsny, en dan sy lede, sy lichaam in vier dele insny. So, hanged, drawn and quartered. En toe besluit hy, dis te verskriklike ding vir hom om te doen, hy gaan liever selfmoord pleeg, en toe loop hy trappies waar hy opgehang word, en toe spring hy af en toe pleeg hy selfmoord. Jo. En Toffee Appels word op Guy Fawkes Day, wat die 5de November is, gewoonlik gemaakt, en dit word ook Bonfire Night genoem in Skotland en in Engeland. Wow. En hulle maak Toffee Appels namens daai aand. Maar dis nou vandag die herinnering. Dat ons soveel geskiedenis aan so 'n eenvoudige, prachtige lekkernij kan kleef, soos 'n toffee. Baie dankie, Dr. Henny. Mens kan altyd op jou staat maak om ons ietsie te leer saam met ons, 'n bietjie geskiedenis te leer saam met ons kos. Ons gaan nou verder Toffee Appels maak, en jy kan op die Groot Ontbyt YouTube kanaal gaan, as jy meer wil weet. Welkom bij die Groot Ontbytse YouTube kanaal. Als je dit nog niet gedoen het nie, maak zeker jy teken aan deur op die rooi subscribe knopje te druk. En als je gaat uit van wat je nou net gesien het en jy soek meer sulke type video's, wel gaan klik net op die playlist knopje. Maar maak zeker jy besoek die kanaal op 'n dagelijkse basis, want ons hou jou op hoogte van sake, al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So, daar het jy dit, heel eenvoudig.